ek dink ons leef in 'n tyd wat baie mense weens omstandighede beland in 'n wintertyd. En 'n mens verstaan nie altyd hoekom en waarom gebeur dinge met 'n mens nie. En vanmôre wil ek graag met u bietjie praat oor betekenisvolle winters. Daar's 'n betekenis agter winter. Jy sien, gister was ek bevoorreg om saam met die groepleiers en die pastore en almal hier te wees. En u sal onthou toe die persoon gister hier ingestap kom, toe sê die Here vir hom, hy moet net met wit en swart, moet hy daai prent teken. Want dit is winter. Nou dis interessant, ek is die eerste keer in my lewe wat ek die persoon sien, ek het nie met hom gepraat nie, en hy toe net bevestig, en ek hou van bevestiging, want bevestiging beteken, dit is nie meer my idee nie, dis nou God se bevestiging, om dit wat ek aan u moet bring, dat God wil hê, dat dis die boodskap wat ek aan u wil bring. Soos ek vanmôre dalk so 'n tydjie van u gaan opvat, en ek wil by my notas bly, want ek voel tog, daar's waarhede wat ek en u moet besef, dat ons as ons hier uitgaan, dat ons anders hier sal uitgaan, en meer gaan verstaan, wat God in u en my lewe dalk besig is om te doen. Want 'n mens verstaan dit nie. En daardeur probeer ek nie die omstandighede dalk waarin u vanmôre verkeer maklik maak nie. Ek probeer dit nie vanmôre sê, hoor jy nee, sterkte, dis alright, jy's maar net in 'n wintertyd nie. Ek probeer net dalk, want die vyand kan baie maklik sê, maar jy dien die Here, hoekom gaan dit met jou so? Jy dien dan die Here, hoekom lyk jou finansies so? Hoekom gebeur hierdie dinge in jou lewe? Jy is dan 'n kind van die Here. En 'n mens wonder baie keer en jy vra, Here, maar hoekom en waarom? Hoekom gaan dinge so in my lewe? Maar as ek en u besef dat daar is seisoene wat oor ons lewe gaan kom, meer as eenmaal, dan gaan ek en u amper in 'n nuwe wêreld verkeer, want dan gaan ek en u sien, daar is dinge wat net vir ons meer sin maak. Ek lees vir ons saam in Prediker 3 vers 1 in die 53 vertaling. Hy sê, alles het sy bepaalde uur, en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. Nou die New King James Version sê, to everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Nou ek wil vanmôre vir u sê dat alle tye in ons lewens is nie dieselfde nie. Wie van u se lewens is soos 'n grafiek wat 'n eentonige lyn toon? Wie van u het nog nooit probleme gehad nie? As u het, sê net my na die tyd, want dan moet ek by u gaan leer. Maar ek dink die meeste van ons ervaar verskillende omstandighede in ons lewens. Daar is tye wat 'n mens voel, Here, geestelik is ek op 'n laagtepunt. Daar is tye wat my finansies beroerd is. Daar is tye liggaamlik wat ek wonder, hoekom word ek nie gesond nie? Partykeer is ek emosioneel in 'n krisis gedompel, want dan weet ek nie hoekom vind hierdie of hoekom vind daardie tipe dinge plaas nie. Ek weet nie of u dit al agtergekom het nie, veral as 'n mens ouer word, dan kom ou sekere dinge agter wat jy nie agterkom terwyl jy jonk is nie. En daar's sekere dinge in die lewe wat jy nie uit boeke kan leer nie. Daar's sekere dinge wat jy nie in akademiese lesingsale kan hoor nie. Daar's sekere dinge wat jy moet beleef en deurleef. Ek het baie keer gesê dat daar word deesdae, en veral die laaste paar jaar, is daar 'n hoë prys wat gestel word aan akademiese kwalifikasies, en dit is baie belangrik. Maar ek wil vir u sê, iemand met ondervinding kan jy nie gaan leer nie, jy moet dit opdoen oor tyd. En ondervinding is dit wat die verskil maak tussen iemand wat deur storms en winde en woestyne en winters en somers en herfs en al die seisoene van sy lewe kom, want dit maak van jou 'n ander mens. Die kuns gaan uiteindelik daar lê, hoe en ek hierdie winters wat oor u en my lewe kom gaan beleef, hoe ons dit gaan ervaar, en hoe ons die betekenis en die sinvolheid daar agter gaan sien. Jy sien, baie van ons het 'n voorkeur aan 'n spesifieke seisoen. As jy vir die een nou vra, dan hou hy van die somer, en die ander nou van die winter. Ons kom nou deur 'n winter. Ek moet vir u persoonlik sê, ek is nie baie mal oor 'n winter nie, want winter laat my verskriklik eet, en dan tel ek verskriklik gewig op. Maar tog, oor verskillende wêrelddele, as jy van 'n seisoen praat, soos byvoorbeeld winter, dan gaan almal vir jou kan sê, dit is die koue seisoen.
Dis 'n seisoen waar die groei het nou afgeplat, bome het hulle blare verloor en dit is maar 'n koue en onvriendelike seisoen. Weet u vanmôre dat God is ook die God van die seisoene? As 'n mens bietjie in die Bybel gaan lees en jy let op, dan gaan jy sien dat God het alle seisoene gemaak. En in die natuur word seisoene bepaal. Hier is nou nie 'n wetenskaples of 'n aardrykskunde lesie, maar in die natuur word seisoene bepaal deur die gradiënt van die aarde en hoe ver dit van die son af beweeg op 'n sekere stadium gedurende die jaar. Ek wil vanmôre vir u sê, God is die God van seisoene. Nou in die Bybel, baie keer in die Engelse vertaling praat hulle van season, maar in die Afrikaanse vertaling word woorde gebruik soos 'n uur, tyd, 'n geleentheid. En die rede daarachter is baie keer dat in die grondtaal word seisoen gekoppel aan 'n spesifieke tyd. Seisoen gaan nie onverpoos aangaan nie. Seisoen gaan nie net aanhou ongeag. Jy gaan nie altyd in jou lewe winter beleef nie, daar's 'n tyd vir dit. En dis hoe dit ook in u en my lewe gaan wees, is dat ek en jy gaan deur seisoene gaan, en daar's tye wat net vir sekere tye gaan geld. Nou jy sien, seisoene is belangrik vir groei. En dis hoekom ons deur seisoene gaan, want as 'n plant byvoorbeeld net somer sou gehad het, as die seisoene net by somer sou stil staan, dan sou die plant eintlik op die lang duur tot niet gaan. Want u en ek het verskillende seisoene nodig. Hoor wat sê Psalm 74 vers 17, hy sê, u het al die grense van die aarde bepaal, somer en winter, u het hulle geformeer. Nou soos wat in die natuur seisoene 'n belangrike rol speel, het God ook 'n ritme daar geplaas, dat daar seisoene ook in u en my lewe gaan plaasvind. En dis belangrik, dat hoe ek en u die seisoene waardeur ons onsself bevind, hoe ek en u daai seisoene gaan hanteer. Want dit beteken nie as ek nie van 'n spesifieke seisoen hou, dis onbelangrik nie. Dis juis belangrik. Dis juis belangrik en dit het groot betekenis wanneer ek en u deur 'n sekere seisoen gaan. As ons praat van seisoene in ons lewens, dan praat ons van sekere afgemete tye. Ons praat nie van sekere tye wanneer daar skommelinge in jou lewe is, as gevolg van fisiologies of hormonaal, of as gevolg van gebeurlikhede, of dis iets wat ook op jou pad langs kom, maar seisoene is spesifieke tye wat in jou lewe plaasvind. En die ding is, ek dink nie ons besef altyd die effek wat dinge het soos aardverwarming en besoedeling op die natuur en op die seisoene wat daarmee gepaard gaan nie. Nou gaan jy vir my vra, maar wat van die mens? Nou die mens is integraal deel van God se skepping, stem jy saam? En hoekom sou die mens ook nie seisoene beleef in sy lewe nie? Jy sien, want soos in die natuur, het seisoene 'n groot maat, 'n invloed en 'n betekenis, en so ook in ons lewens het seisoene betekenis. Nou dit is nie vreemd dat daar gesê word dat 'n mens se lewe kan met seisoene vergelyk word nie. Daar word gepraat van die lente, dis jou kinder- en jou jeugjare. Dan die somer is jou volwasse jare, en dan die herfs is jou laat middeljare, en dan uiteindelik die winter wat jou oudag is, die seisoen wat baie keer met die dood geassosieer word. Die feit is dat u en my lewe is seisoenmatig. Ek en u lewe gaan deur verskillende seisoene gaan. Nou seisoene kan 'n korter of 'n langer tyd hê, en dit het weinig met ouderdom te doen. Ek wil vir julle sê, seisoene het weinig met ouderdom te doen. As jy deesdae sien, en veral tieners kan ook wintertye beleef. Daar's tienerdepressie, selfmoord, waardeur tieners gaan. En dan kry jy weer ou mense wat op hulle ou dag in 'n lentetyd is. Hulle het lus vir die lewe, hulle droom nog, hulle gaan nog aan, en die lewe is vir hulle 'n lied. En vanmôre glo ek dat God wil vanmôre vir u en vir my sê, dat daar gaan ook moeilike tye ons pad langs kom, maar as ek en u vanmôre gaan luister wat die Gees van die Here aan u en my wil sê,
dan gaan ek en u beter deur hierdie seisoene wil gaan. Ek wil met u praat oor winter spesifiek. Ek het gesê, daar's 'n betekenis agter winter. Ek dink dis die seisoen wat die maklikste is om te beskryf, maar die moeilikste om te deurleef. Nou dink aan seisoene in die natuur. Winter in die natuur dis 'n koue en 'n dooie seisoen. Die plante en die bome het hulle blare verloor en daar's kwaliek enige vrugte aan die bome. Baie voëls het pad gegee. Die gras lyk dor, dit lyk dood en dis eintlik 'n koue en onvriendelike tyd. Hoe lyk winters in ons lewens? Winters in jou lewe laat jou voel jy's koud, jy's verlate, jy's alleen. Dit voel vir jou asof niks wil uitwerk nie. Die gloed van gister en eergister het verbygegaan. Die waardering van ander het dalk getaan. Jy sien, dis tye wat een my pad langs kom wanneer jy betekenis voel en vrugteloos voel. Jy bid, maar jy voel niks gebeur nie. Jy glo, maar jy sien nie enige wonderwerke nie. Jy's dalk gestroop van baie dinge in jou lewe wat vir jou bekend was en vir jou sekuriteit gebring het. Dit kan dalk wees in jou wintertyd dat daar radikale veranderings in jou lewe plaasgevind het. Dalk het jy verhuis. Dalk is iemand oorlede. Dalk kom jy deur 'n siekbed. Dis wintertye in 'n mens se lewe. En ek wil vanmôre vir u sê dat 'n mens voel regtig alleen in so 'n tyd. Jy voel koud en alleen en jy voel kwesbaar, jy voel broos wanneer die grimmige maaier sy sens aan jou kant van die land kom swaai het. Winter in die verskillende fasette van ons lewe beteken ek voel verlate en alleen. Ek sukkel om positief ingestel te wees. Daar's golwe van neerslagtigheid wat oor my spoel. Ek worstel met depressie. Trouwens het word gesê dat depressie is een van die sekerlikste tekens dat jy 'n wintertyd beleef. Dit voel vir jou asof die lewe teen jou gedraai het. Dit voel of alles net verkeerd loop in jou lewe. Dalk kan dit wees dat daar persoonlike aanvalle is van ander op jou persoon en karakter. Jy voel dalk geviktimiseerd en benadeeld. Selfs vriendskappe het dalk in die slag gebly. Ek wil vir u vanmôre sê, wintertyd is 'n tyd waar die sterkstes onder ons broos en kwesbaar is. Jy voel dalk ongewoon emosioneel en tranerig. Moenie dink wintertyd is net op persoonlik nie. Wintertyd in die huwelik is waar verhoudings getoets word. Jy sien, tydens die ander seisoene kon 'n mens maklik konflik en spanning hanteer het, maar 'n wintertyd raak dit nou moeiliker, hanteerbaar, en die huwelik kom onder die grootste druk. 'n Gesonde huwelik sal dalk tydens 'n wintertyd nog sterker uit die tyd uitgaan, maar 'n huwelik wat reeds mank gegaan het, is die kanse baie goed dat daai huwelik tydens 'n wintertyd op die rotse gaan beland. Hoor wat sê hierdie woorde in Prediker 4 vers 9 tot 12. Hy sê 2 is beter as 1, want hulle het 'n goeie beloning vir hulle moeitevolle arbeid. Vers 10, want as hulle val, dan kan die een sy maat optel, maar wanneer weet die een wat val, sonder dat daar 'n tweede is om hom op te tel. Verder as 2 bymekaar lê, kry hulle warm. Maar een alleenig, hoe kan een alleenig warm word? En as iemand een aanval, kan albei hom teestand bied en 'n 3-dubbele lyn word nie gou verbreek nie. Hoe lyk wintertyd in my werk? Dis 'n tyd wanneer ek dalk spanning en probleme by die werk optel. Ek voel dalk verontreg of miskien het ek nie die nodige bevordering of die verhoging gekry wat ek verdien het nie. My werksmotivering, my werksvervulling is laag. Ek weet nie van u wie dit al gebeur het nie, maar jy beland in 'n situasie dat jy voel, Here, is ek in die regte plek? Wat maak ek hierso? En dan is dit juist die plek waar die Here jou geplaas het. Jy sien, een van die kenmerke van die wintertyd is, soos die Engelse spreekwoord sê, it never rains, it pours.
Dis nie net een wat op 'n slag kom wat ek maklik kan hanteer nie. Daar's sommer 'n klomp goed terselfdertyd wat hier op my neersak. En dan voel 'n mens, hoorie, ek kan nie meer nie. Dit raak net te veel. Dis net amper asof alles gelyktydig verkeerd loop. Dan wil ek net stil staan by wintertyd in jou geestelike lewe. Nou ek wil vir julle sê, dis die mees opvallendste wanneer iemand 'n wintertyd beleef is in jou geestelike lewe. Jou gebedslewe is eintlik 'n baie goeie barometer van die seisoen waarin jy jouself bevind. Want in die wintertyd is dit voel vir my ek bid hier teen die plafon vas. Ek sukkel met God kontak te maak. In die wintertyd voel dit vir my dis moeilik om te bid, dis my 'n opoffering. Ek is dalk goed geoefen deur die gewoonte, maar dis soos leefwoorde wat in die lug bly hang. In 'n wintertyd is dit nie noodwendig dat daar sonde of ongeloof is nie, maar dit is net dat my kontak met die Here word nou beïnvloed deur die seisoen waarin ek myself bevind. Jy sien, dis in hierdie tyd wanneer 'n mens broos en kwesbaar is, waar die duiwel sy beste preekgeleentheid in u en my lewe kry. Dis wanneer selfs predikers wanhoopig voel, want hulle voel, Here, maar ek het alles gedoen. Ek het alles na die beste van my vermoë gedoen. Hoekom gaan dit so? Vanmôre wil ek vir julle sê dat ons almal gaan winters beleef. En dan is dit belangrik om soos die mure van Spreuke 6 vers 6 tot 8 vir jou houtjies in die somer bymekaar te maak, want dit is baie belangrik vir die winter wat voorlê. Laat jy voorraad het in daai moeilike tye wat voorlê. Want jy sien, wanneer die winter kom, dan vas en bid jy, maar dit voel of God nie hoor nie. Jy soek die Here se aangesig, maar jy sien nie wonderwerke nie. Jy bid en jy roep, maar dit voel vir jou die Here is te ver. Dis wanneer jy jouself moet sê, dat alhoewel ek nie nou wonder sien nie, alhoewel ek nie nou sien dat die Here uitkomste stuur nie, weet ek dat die Here is goed. Ek weet as gevolg van dit wat hy in die verlede vir my gedoen het, dat hy is nog steeds in beheer van sake. Want ek wil vir u vanmôre sê dat die vyand kom nie na jou toe wanneer jy op jou hoogtepunt is nie. Die vyand kom na jou toe wanneer jy op 'n laagtepunt is. En dan wonder jy, is die Here 'n werklikheid? Wie van u het al vanmôre in daai situasie gestaan dat jy sê, Here, is u 'n werklikheid? Ek wil vir u sê, ek is een van hulle. Dat ek gewonder het, Here, is u daar? Hoor u my gebed? Ken u vir my? Sien, dit is presies waarvan die profeet praat in Habakuk 3 vers 17 tot 18, toe hy en sy volk in 'n wintertyd was, toe hulle sê, alhoewel die vyeboom nie sal bot nie, en sal bloei nie, en dan die wingerdstok geen vrug sal wees nie, die drag van die olyfboom sal teleurstel, en die saailande geen voedsel oplewer nie, die kleinvee uit die kraal verdwyn, en geen beeste in die stalle wees nie. Ek wil vir julle sê, dis 'n wintertyd. Maar hoor wat sê hy in vers 18, Nogtans sal ek jubel in die Here, en ek sal juig in die God van my heil. Wat ter spyte van hierdie wintertyd kan ons nog steeds God loop. Ten spyte van die tyd waar dit moeilik gaan en dit lyk alles is beroerd, is God nog steeds in beheer van sake, is God nog steeds daar om sy kinders deur te vat met 'n kragtige hand. Sien, dalk het u gedink dat as ek reg glo of reg bely, gaan ek nie deur storms en woestyne gaan nie. Ek gaan dalk nie deur winters en somers gaan nie. Dalk het u gedink, as ek geestelik sterk genoeg is, gaan hierdie dinge nie my pad langs kom nie. Maar ek wil vir julle sê, dat wintertye gaan ons almal se pad langs kom. Nou kom ek vanmôre by die boodskap uit, waar ek glo die Here vir een vir my wil sê, al gaan jy in jou wintertyd, al beweeg jy in 'n tyd waar dit voel, Here, U is ver van my, wil ek vir julle sê, daar sekere betekenisse agter hierdie winter, wat vir u dit en vir my dit net gaan moontlik maak. Die eerste ding is, wintertyd is eksamentyd. Winter is 'n tyd waar ons gaan toetse skryf. Jy sien, God het die reg om u en my as sy kinders van tyd tot tyd te toets. Die Bybel praat van beproewing. Nou die verskil tussen beproewing en versoeking is voor die hand liggend. Want volgens Jakobus 1 vers 13 versoek God niemand nie. Sien, beproewings, die doel van beproewings is om ons te toets. Die doel van versoekings is om ons te laat sondig.
Ek wil vir u sê, eksamentyd, wie van u, veral die oueres, wie van u was eksamentyd lekker? Kom ek vra vir die jong mense, steek julle hande op. Wie van julle het van eksamens gehou? Niemand nie. Eksamentye is nie altyd lekker nie, maar ek en u gaan deur eksamentye gaan. Want u sien, alhoewel daar baie belangrike dinge is wat ek en u in 'n wintertyd leer, diep dinge gaan ervaar en belangrike dinge onder die knie gaan kry, wil ek vir u sê, wintertyd is ook 'n tyd wat jy moet rekenskap gee van dit wat jy reeds geleer het. Dis 'n tyd wanneer God die kwaliteit en die egtheid en die volwassenheid van jou geloof toets, want hoe moeilik is dit om vir ander te getuig dat die Here is 'n werklikheid, dat die Here is goed, wanneer dit met jou goed gaan? Hoe moeilik is dit? Dan is ons almal in oorwinning, maar die toetse van die lewe kom, die eksamentyd kom, wanneer jy in die winters van jou lewe nog steeds kan sê, God is goed. Dis nog steeds wanneer jy kan sê, hy maak vir my 'n pad. Dis nog steeds wanneer jy kan sê, die Here gaan vir my deurdra, ongeag dit wat ek op face value sien, lyk nie vir my asof die Here naby is nie. Want jy sien in die ander seisoene van ons lewens, het ek en jy so baie ontvang. Maar daar's 'n tyd wat ek en jy nou gaan rekenskap moet gee. Hebreërs 11, wat handel oor die geloofshelde van die Ou Testament. Jy kan Hebreërs 11 gaan lees. Gaan daaroor dat mense, manne en vroue van God, wat ten spyte van hulle wintertye nog steeds aan God vasgehou het, wat nog steeds God nie verloon het nie, en wat nog steeds op God vertrou het. Hoor hoe mooi sê Jakobus 1 vers 12 in die boodskap die volgende, hy sê, die Here gebruik slegte of moeilike dinge in ons lewe om te kyk of ons lojaal aan hom gaan bly. Ware geluk is om die toets met vleiende vaandels te slaag. God noem sulke mense wenners in die lewe. Nou as u reg onthou, eksamentye het ook mos sekere kenmerke. Nou toe jy daar in die eksamenlokaal gesit het, as dit so stil hier om jou, jy is net die onderwyser, of toe jy nou jou graad of iets gedoen het, die mense wat toesig hou, wat so tussen deur die banke stap. En in 'n eksamentyd word daar nou nie baie gepraat nie. En weet jy wat gebeur in jou wintertyd? God is stil. Dit voel vir jou asof God nie hoor nie. Maar weet jy, God is eintlik nader aan jou as wat jy dink. Dis God wat net nie nou praat nie, dis jy wat moet rekenskap gee. En baie keer dan dink ek, ons dink dalk in hierdie wintertye dat God is kwaad vir ons. Maar ek wil vir u sê dat God is in 'n wintertyd, is hy nader as ooit. U sien, dit is net wintertyd, dis eksamentyd. Dis 'n stilweestyd, want daar is 'n nuwe dispensasie, daar's 'n nuwe seisoen wat vir u voorlê. En voordat God jou en my kan promoveer, moet God ons eers toets. Voordat God jou en my met meer kan vertrou, moet hy ons eers toets. Maar ek wil vir u sê, dank die Here, eksamentye gaan ook verby. As ons heeldag moes eksamen geskryf het, sou dit beroerd gewees het. Wintertyd is ook snoeityd. Nou, in die vrugte en die wingerdboerderye word bome gesnoei in die wintertyd. Wanneer die boom sy blare en sy vrugte verloor het, dan word die bome deur die snoeiers bygedamp. Waterlote wat net onnodige krag van die boom dreineer word afgesny, en sodat die boom 'n beter boom kan wees vir die komende lente en die somer wat voorlê. Is dit nie interessant en opmerklik dat Jesus in Johannes 15 vers 1 en 2 die volgende sê, hy sê, ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Hy sê in vers 2, elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Miskien wonder u nou vanmôre, waarom het daar sekere wintertye, het dit gepaard gegaan met pyn. Snoei impliseer immers pyn. Jy sien, en dalk het u en ek het nie toe verstaan, hoekom moes ons deur daai tye gegaan het, maar daar was dalk sekere dinge in jou mondering, wat die Here moes uitsny en wegsny, want dit het jou produksie gekort, Wiek.
Dit het gemaak dat jy nie so effektief vir God kan wees nie. Daar's dinge wat God moes uit jou lewe uithaal. Jy sien, snoeityd is 'n tyd wanneer daar's sekere dinge in jou lewe skoongemaak word. Want in die ander seisoene is ons partykeer so besig dat ons is nie altyd op 'n plek waar die Here ons kan snoei nie, maar wintertyd verleen hom daartoe, laat God jou kan snoei. Want dan kan daar verdieping in my geestelike lewe, in karakters kan plaasvind in hierdie snoeityd. Die derde saak is, in die winter skuif die fokus na die wortels toe. Nou, daar word gesê dat 'n meerjarige boom in die winter meer groeikrag na die wortels toe stuur. So op die oppervlakte lyk dit baie keer of 'n boom dood is, of 'n plant dood is. Maar intussen tyd is daar iets wat besig is om onder die oppervlakte plaas te vind. En baie keer in hierdie wintertyd is die Here besig om ook in my en jou menswees, diep onder die oppervlakte te werk. Daar waar God besig is om aan ons karakter te werk. Wat gebeur is dat, as daar nie groei onder die grond plaasvind nie, wanneer die komende lente en die somerseisoen aanbreek, dan moet daai boom sterker wees. Die takke gaan groter wees. Die boom gaan meer vrugte dra, en dan wanneer die winde en die storms van die lewe kom, dan gaan daai boom staande kan bly, want die wortelstelsel het dieper gegroei en hy's wyer. Sien, soos in die natuur, is God ook dan besig met jou en my. As ware lyk dit dalk op die oppervlakte of 'n dood is, maar God is besig om onder die grond met ons karakters te werk. Ek wil vir u sê dat ons mis God baie keer omdat ons te besig is. En 'n geheim wat ek agtergekom het is dat God werk nie met u en my sommer net so in die hardloop nie. Onthou, by God is daar nie tyd nie. So God werk nie net sommer met jou en my, sommer so in die hardloop en dan verander hy gou iets nie. Daar is sekere tye wat God jou en my tot stilstand toe bring. En dan weens die omstandighede, kan ek en jy begin stil raak, en die Here dinge in ons en vir ons kan begin te doen, want ons het stil geraak voor hom. Dis wanneer die Here dan hierdie diep menswees aanraak, genees, wanneer daar innerlike genesing, innerlike verandering plaasvind, is juis in hierdie tye van winter. Want dan luister 'n mens makliker. Jy's makliker oorgegee om te luister na dit wat die Here vir jou en vir my wil sê, en om sy volmaakte plan en wil in ons lewens te verwesenlik. Winter is ook 'n rustyd. Sien, in die winter is daar ook 'n rustyd in die natuur. Dis wanneer sekere diere en insekte hiberneer. En dan plante en bome dra as 'n reël ook nie vrug in die wintertyd nie. So hulle rus ook met die komende seisoen wat voorlê. En dieselfde beginsel is in ons winters. Ek dink dat baie keer is van ons so produksie en prestasie ingestel, dat ons vergeet God se plan met ons. Ons sien nie die volheid van die prentjie raak nie, want onthou, jy moet net produseer. Ek wil vanmôre vir julle sê, dat 'n mens is nie 'n masjien en jy hoef nie voortdurend te produseer nie. Ek praat nie van mense wat inherent lui is of werkskeus nie, want dit is dalk nie van toepassing op hulle nie. Maar vir u wat werk, u mag rus. Dit is wetenskaplik bewys dat wanneer die aarde en die mens optimaal of 'n tye rus, dan is daar optimale produksie wat plaasvind. Dis nie sommer dat God in sy skepingsbeginsels 'n rusdag en 'n sabbatsjaar ingestel het nie. Jesus het trouens tydens sy aardse bediening gereeld na eensame plekke gegaan vir stilte en rus. Wintertye is die meganisme wat God in die natuur ingestel het dat daar rus plaasvind, of partykeer mense dwing om te rus. Ons hoef nie daaroor skuldig te voel nie. God het die winters daar gestel. En dan die laaste een is baie belangrik. Wees versigtig om bome in die winter af te kap. Ek dink dis een van die groot waarhede van die winter is dat 'n mens
Moenie sommer groot en onherroepelike besluite in jou wintertyd neem nie. Want alhoewel op die boom op die oppervlakte dood lyk, alhoewel hy lyk, hoor jy, hier's nie lewe nie, dan wanneer jy hom afkap of wanneer jy hom afsaag, dan kom jy agter maar die boom het eintlik nog gelewe. Ek dink wat baie keer gebeur is in 'n wintertyd, neem 'n ou besluite wat jy later baie oor spyt is. En dis veral in jou liefdes en jou huwelikslewe. Dat in die winter waar die verhouding nie meer so opgevlam het soos wat dit was nie, dan maak jy sekere besluite en dan kom jy agter, ek het verkeerde besluite gemaak. Jy sien, winterbesluite is die meeste van die tyd is dit verkeerde besluite. Winterbesluite is reaksionêre besluite en reaksionêre besluite is gewoonlik swak besluite. Moenie in die wintertyd van jou lewe, as jy kwaad is of iemand het jou seer gemaak, moenie onherroepelike besluite neem nie, want dit gaan later vir jou groot gevolge tot gevolg hê. Moenie as die kar se bande pap is of die battery is klaar, moenie dan sommer vir jou 'n nuwe kar gaan koop nie. Want as jy uit daai seisoen uit is, dan moet jy die kar betaal. En dan het jy 'n verkeerde besluit geneem. Moenie sommer besluit om van beroep te verander omdat ek dalk nou in 'n wintertyd in my werk beleef nie. As ek later besef, hoorie, maar die boom was eintlik nie dood nie, hy het nog gelewe, dan het ek die boom uitgekap, dan is dit te laat. Ek het nou vir u al hierdie dinge gesê, maar ek wil vanmôre vir u sê, wat wil God vir u sê? En ek gaan u bemoedig deur die woord van God. Wat wil die Here vanmôre vir u en vir my sê? Weet u wat wil die Here vir u en vir my sê? Ten spyte van jou wintertyd, wees nie bevrees nie. Jesaja 41 vers 10 sê die volgende: wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Jesaja 43 vers 1 sê, maar nou so sê die Heilige van Israel, jou skepper, o Jakob en jou formeerder, wees nie bevrees nie, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Klaagliedere 3 vers 57 sê, u kom nader die dag as ek u aanroep, u sê, wees nie bevrees nie. God wil vir jou sê, vir my sê, wees nie bevrees nie. Wat wil God vir ons nog sê? Wees sterk en volmoed. In Josua 1, toe Josua die volk nou moet lei, Moses die godsman is nie meer daar nie, toe sê die Here vir hom in Josua 1 vers 5, niemand sal voor jou stand hou al die dae van jou lewe nie. Soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en ek sal jou nie verlaat nie. En dan sê hy in vers 6a, wees sterk en volmoed. Vers 7a, wees net baie sterk en volmoed. Vers 9 sê hy, het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed. Want die Here jou God is met jou oral waar jy heen gaan. God wil vanmôre vir u en vir my sê, wees sterk en volmoed. Dit voel dalk vanmôre, Here, dat hierdie omstandighede raak net vir my te veel. Ek wil vanmôre vir u sê, God gaan vir u deurdra. God wil vanmôre vir u sê, wees sterk en volmoed. Hebreërs 13 vers 5, die B-gedeelte sê, dat hy het gesê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Dan sal nog twee sake hoor, God sê vanmôre vir u, by mense is dit onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik. Matteus 19 vers 26, maar Jesus het hulle aangekyk en vir hulle gesê, by mense is dit onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik. Lukas 1 vers 35 sê die engel vir Maria, want geen ding sal vir God onmoontlik wees nie. En dan sê hy in Hebreërs 13 vers 8, hy sê Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in alle ewigheid. En dan wil ek vanmôre eindig om te sê, skep moed, want God is met jou. Hoor wat sê die woord van die Here in Haggai 2 vers 4. Hy sê, nou dan skep moed, sê die Babel, spreek die Here, en skep moed, Josua, hoofpriester, seun van Josadak, en skep moed, julle almal volk van die land, spreek die Here in werk, want ek is met julle. En dan het Jesus gesê, die laaste woord in Matteus 28 vers 20, en kyk, ek is met julle tot aan die volëinding. Ek wil vanmôre vir u sê, dat God is saam met ons. Weet vanmôre dat 'n winter gaan nie vir altyd aanhou nie. Weet vanmôre daar's 'n tyd. Seisoene in die Bybel is gekoppel aan 'n tyd. En dalk bevind jy jouself vanmôre
in 'n winterseisoen en jy voel, Here, maar hoekom, waarom, hoekom gaan dit met my so? Ek wil vanmôre vir julle sê, daar's 'n betekenis daar agter. God wil hê dat jou verhouding met hom moet verdiep, moet groei, daar moet iets beters plaasvind, want weet dit vir 'n feit, dat winters gaan ook ophou. En daar is 'n lente en 'n somer wat gaan aanbreek, waar jy meer vrug vir God gaan dra. Mag die Here u en my seën, mag die Heilige Gees die naprediker wees van die woord, die Here seën hierdie woord tot ons harte, amen.